Yo. Oh ja. Ik zeg het. Winter of zomer? Zomer. Katten of honden? Honden. Zoet of zout? Zoet. Kijk hier. Koffie of thee? Koffie. Hoe drink je koffie? Ek verkies 'n cortado, so dit is soos 'n flat white met minder melk en dan een sweetener. Sien jy, soet. Het jy dit al geleer? Ek het nie, maar ek het baie geliefd ene gehad, sy naam was Ringo. Hy was amazing, maar hy is nie meer nie. Wat is jou gunsteling kos? Ek sou sê fillet steak braai met mushroom sauce. Thuis bly of uitgaan? Thuis bly. Boeken of televisie? Televisie. Wat is jou gunsteling flick? Ik denk Django Unchained. Wat eet jy glad nie? Wat eet ek glad nie? Pisang, ek haat pisang en ek gaan veel van jou vertel hoekom, want mense sê altyd my, ja, pisang is so gesond. Maar ek was in die laerskool, die grootste sifste dude in my standaard het my gegryp by die ore en 'n pisang burp in my gesig gebeur. En toe het ons onderwyser gehad dat mens, as jy stout is in die klas, hy altyd hierdie haartjies hier getrek so. En dit het met sy piesangvingers my haar hier getrek, dat het sy piesang dreads gemaak in my haare. Dit alles al gebeur in die instelling 4 of 5 in die einde van laerskool, so het daarna hier die piesang. Een sportskar of 4x4? Bobbel. Eilandvakantie, ja. Sneeuwvakantie of een bosvakantie? Ek het nog nooit een sneeuwvakantie gehad, so ek gaan go vir sneeuwvakantie. Eiland is my favorite, maar ek het nog nooit een sneeuwvakantie gehad, so let's say that. Chocolade of vanilla? Chocolade. Wat doen jy graagste op 'n Sondag? Op 'n Sondag? Ek love om te braai en my family te sien. So ek is gewoonlik naweke in Gauteng, of meeste van my naweke is hierbo. Ek vlieg so vroeg as moontlik huis toe en kom reis stukkie vier aan eens met my. Lang hare of kort hare? Nee, ek sê se kort. Wat luister op die oomlik in jou kar? Ek luister op die oomlik. Ja, ek luister Post Malone album, nuwe Post Malone. The 1975 Essentials, Refused, The Black Keys en Noel Gallagher. A burger of a pizza? Is ek love burger. Ek sou sê pizza probably. Is jy op het mens of aand mens? Oggend. Wat is die grootste wanpersepsie oor jouself? Die craziest rumor oor myself wat ek al gehoor het, is dat ek 'n kat geslag het backstage. Maar ek dink die story was, ek het 'n kat geskiet op stage, soos in kots. En jy weet, maar dit was lang terug, ek kots hom nie op stage nie, ook nie. Kan jy dalk vir my die laaste foto op jou foon was wat jy geneem het? Wat ek geneem het? Kom kyk, hoor nie, dis wat ek geneem het. Ja. Dit is een beetje van een bummer, want dit is een selfie. So, like so. Ek sê, maar dit is een selfie, forgive me. Wat is jou gunsteling Afrikaanse woord? ek weet nie. Okay, cool. Gevaar.